Hallo julle, baie welkom by vandag se video. So, soos julle weet, het ek 'n rukkie terug op baie welkom by vanaand se video. Ek het 'n rukkie terug gevra wat is die video's wat julle graag sal wil sien en seker die een wat ek die meeste gekry het is 'n home tour. So sien hulle dat ek en Selena nou die naweek wat verby is ons 1 jaar hier bly gevier het. Is dit 'n ding? House anniversary gevier het. Het ek gedink, okay cool, ek sal vir julle wys. Ons huis lyk en dele van dit het julle al gesien in die video's en op Instagram. So dit gaan lekker wees om vir julle bietjie die groot prentjie te gee. Maar ek moet bysê, ons huis is nog glad nie soos ek het wil hê nie. Ons kom daar bietjies vir bietjies, maar die van julle wat huis het sal weet die hele mooi maak regmaak proses is tydrowend en helfte van die tyd het mens nie meer 'n budget nie. Wat is 'n budget even? Maar so van ons projekte staan 'n bietjie stil. Maar dis ook okay, want nou beteken dit wanneer ek wel goeders doen wat nogal cool is, dan doen ons weer 'n home tour en dan kan julle kyk hoe ons, jy weet, met tyd die huis mooi en reg maak, soos ons dit graag wil hê. So, kom ek by julle. Soos ek gesê het, het ons omtrent 'n jaar terug hier ingetrek en voor dit het ons amper 'n jaar lank huis gesoek en ons het spesifiek in hierdie area gekyk omdat Selena naby werk en hy wil nog spesialiseer, so wil nie te ver van sy werk wees nie en is ook 'n goeie goeie skole vir een dag, kalmeer ek's nie swanger nie, vir een dag in die verre toekoms en ons wou van ons woonstel af na huis toe trek want ons so baie graag honde gehad het. So dit was tyd vir ons om beter groter spasie met plek vir honde te kan kry. Obviously. Maar wat lekker is, is 'n ou area, maar die vorige eienaars het die huis redelik gemoderniseer en gerenoveer. So ons kon net kom en ons eie stempel op aftrek en dit net mooi maak. Ons hoef niks te gebou het nie. So kom ons kyk eers. Okay, so hierdie is ons sitkamer/TV-kamer. Alhoewel wat lekker is van die huis, dit is oop plan. Ons het eintlik eers hier 'n groot hoekbank gehad, maar toe erf ek hierdie twee stoele by my oupa. Dis nou pas oorgetrek en dit verlede week aangekom. En toe dink ek, okay, maar jy weet, dit gaan ook nie pas met die spasie nie. En so het hulle dit maak op ons nuwe bank. En hy sit verskriklik lekker. En iets ons hierdie twee stoele nou, so wat ek nou gedink het volgende is, so dan sal ek miskien nog twee leunstoele voor die kassel doen. Want ek wil nie 'n bank vir die kassel doen nie, of hier 'n bank en hierdie twee leunstoele daar. So, ons sal maar sien. Die kaggel is een van my favorite goed van hierdie kamer, want dit is so lekker cozy. Okay, so en dan daar onder die TV, daar is eintlik 'n ou toolbox wat my oupa gebruik het op die plaas vir toe hy weg gedoen het. Ons het maak nou daar 'n floating shelf. Want dit is eintlik 'n drywall, so daar's 'n gat in die muur vir al die kabels en dit is maak ons so van die hout wat ons by my oupa geërf het. So ek dink dit word eintlik nou tans gemaak. Ek dink oor so 3-4 weke hier te wees. So dit gaan so 'n lang hout floating shelf wees. Vandat ek klein is, het ek nooit gedroom oor my troue eendag nie. Ek het baie meisies doen, maar ek het altyd gedroom van my droomhuis. En dit is regtig daai ding as mense vir jou sê gaan huis kyk en jy stap eendag in 'n huis en jy weet dis jou huis, dit is letterlik so. Ons het hier ingestap en ek het dadelik geweet, dit is die huis wat ek graag wil hê en graag kinders grootmaak hier eendag en ja, amper soos ek sê die tema of die dekor wat ek voorgaan hierso en ek sê ek want sal jy nie eintlik 'n input hier nie. Gelukkig is hy baie chill hoor. Hy sê soos, "O, ja, liefie, dis mooi." Is baie Skandinawies, maar ook baie cozy en baie homey. Die woord wat ek die hele tyd wil gebruik is homey. Dit moet regtig ons moet hier in kan stap en voel dis warm en welkom. Ek hou van baie aardse kleure en dis baie hout in ons huis, baie houtmeubels en dit is 'n lekker tekstuur in enige vertrek en baie van die meubels het ons ook geërf soos ek nou gesê het hierdie twee stoele. Ek heg nogals baie sentimentele waarde aan so iets. So al is dit dalk nie heeltemal my styl nie, die feit dat dit van my oupa af kom beteken meer. En dan you make it work, want dit gee ook persoonlikheid aan 'n vertrek. Een ding wat ek mal is oor is as die gordyne uit die dak uitkom tot op die vloer, soos ons hier gedoen het in elke vertrek, want dit gee lekker hoogte en diepte aan jou vertrek. So wat ons hier gedoen het is eers die rails sit jy in die plafon en ons het actually twee werk 'n bietjie dieter uit, maar tydloos. Jy het twee basies twee gordyne en dan 'n twee rails. So jy sit jou blackout agter
met jou sheer voor. So dan gee dit hierdie nice effect sag en dan wanneer die son wel baie skerp skyn of in die aand as mens dit nou wil toemaak, dan maak jy net die blackout agter toe en dan jy altyd die sagte sheer gordyn voor. En dan het ek ook gegaan vir 'n baie aardse kleur. So effens 'n sanderig gekleur teen die wit mure. Ja, pas aan 'n paar mooi by die teels en al die hout soos julle kan sien. En dat ons in al die voorvertrek het ons hierdie kleur en in al die kamers het ons spierwit gordyne maar ook met die blackout agter. Hierdie tafel het ons laat maak van hout wat ek by my oupa geërf het. Hy was vreeslik lief vir houtwerk en hy het ongelooflike meubels gemaak. En voor hy oorlede is, wou hy eintlik vir my en Silje 'n eetkamer daarvan maak. Ongelukkig het dit nooit daarby uitgekom nie. So hierdie is 'n geelhout tafel. Nou natuurlik geelhout is eintlik soos die naam sê, baie geel, maar wat ons gedoen het is jy sit iets wat hulle noem brown edger bob en dit beskerm jou tafel teen water en teen son en dan kan jy kies hoeveel persent wit verf daarin is. Ek dink wat ons opgesit het het so 20% in. En dit vat net daai baie geel tinge weg. So die tafel het is nou 'n baie sagter kleur en dit is ook baie meer Skandinawies. Ja, ons is verskriklik lief vir hierdie tafel. Ek het op Instagram ook gesê, ek is baie bevoorreg om te kon groot word in 'n huis wat ons om die tafel gekuier het. Ons het elke aand aan tafel geëet. Ek en my boetie het al ons huiswerk en take om die tafel gedoen. My ma en my pa het aan tafel gesit en werk. Ons het om die tafel groot geword. Ons het al gelag en gehuil, alles om daai tafel en ook my oupa op die plaas. Ons het potte en potte tee gedrink want op die plaas het jy tee aan tafel ook gedrink. Vir my is 'n tafel eintlik so half die hart van 'n huis. Dit is waar jy eet, dit is waar jy kuier. So hierdie tafel is my obviously baie sentimenteel, maar ek sien ook hoe ons familiekuiers hier gaan hê. Eendag gaan ons kindertjies ook hier sit en hulle huiswerk doen en hopelik dit is waar mense familietyd deurbring. Nou wat die eetkamerstoele betref, hierdie bankies is eintlik vir die buitetafel op ons stoep wat ek nou vir julle gaan wys en ons het nou stoele bestel by Encanda. So hopelik kom dit binne die volgende dalk is 'n maand pushing it, maar hopelik binne die volgende 5 tot 6 weke sal ons eetkamerstoele hê en ek sien uit om dit vir julle te wys. Hierdie deur is nogal cool vir die huis. Dit maak net dat al die slaapkamers in die gang af. Sou mens dit nou wou privaat hou, kan mens. Toe ons die ingetrek het, toe was dit wel dis alles die hout, maar dit was bruin. En al die mure in die gang is wit. So dis gesê nie ons verf dit wit, dis skoner en nou smelt dit op meer weg met die gang. So kan bys hulle die slaapkamers. Ja, dis ek. Ek weet dit lyk miskien 'n bietjie wyn of narcisties, maar dit is net belowe. Ek het 'n kunstenaar gekontak, sy doen gesigte soos hierdie en ek het een van haar skilderye gesien. Dink dit was op Robertson. Daar's nogal cool kunsgalerye. En toe is dit uitverkoop. Toe stuur ek vir e-pos en sê ek vir hoorie suster, verf jy nog? Wat ek so hier is wat ek gesien het, het jy iets soorts gelyk. Toe sê sy vir my wel sy moet sy verf nou 'n nuwe vir 'n nuwe exhibition en sy is op soek na inspirasie. Sal ek omgee as sy 'n paar foto's van my neem en 'n paar portrette doen of geïnspireer deur my gesig. Ek sê toe ja, sure, hoe cool is dit nie? En hierdie was een van die skilderye wat sy toe geverf het vir daai uitstalling. Dit is nogal cool, dit kort net nog 'n raam. Maar sy het spesiaal toe nou vir my geverf. Ek is mal oor die kleure, die blou met die sagte pink en die wit. En gelukkig van 'n angle af, ek dink soos hy hier hang in die gang, lyk dit nie dadelik soos ek nie. Want ek gaan nogals aardig voel as dit soos voor by ons voordeur hang, soos hallo, welkom by my, hier is ons 'n portret van my gesig. En dan hierdie is ook nogal wat sê cool, maar ons bly in Suid-Afrika. So seker goed is seker vir ons cool, maar 'n stewige veiligheidshek. En dan is al die slaapkamers aan die kant. So saam sit ons dit. As die honde hulle laaste pipie gehad het, sit ons en sit die alarm aan en sien alarm aan vir die voorkant van die huis. Ons het ons al 'n video eintlik gedoen wat ek vir hulle toe ons die mat uitgerol het en praat het van die portret, so gaan dit gevinnig weer hier deur gaan. King size bed sodat ons twee massive refre, wat dit is 'n bietjie kleiner, maar dit hulle ook op die bed pas, obviously. Soos ek ook gesê het in die video,
die bedkassies is ook van geelhout gemaakt, wat ons ook by my oupa geërf het, en dit het ook die brown nature op, soos ek gesê het, die tafel het. So hy het ook nie die verskriklike geel kleur nie, maar hy is bietjie ligter in terme van kleur. Die footbench hier op die voet en end van die bed is ook gemaakt van geelhout. Goed, ons ingetrek het, is hierdie muur donker donkerblauw. Dus ek soos nee. Dit gaan nie my werk nie, ons het gegaan vir 'n ligte sandkleur en ek het spesifiek die headboard in amper dieselfde kleur laat doen, sodat dit wegsmelt. En dan die gordyne, soos ek ook vroeër gesê het, is allemaal in die kamers ook met die rails heel bo. En dan dit net hierdie lekker sagte look. Hierdie is Sleese klerekas. Hierdie is my regmaak mooi maak hoekie. My klerekas. En daar is nog kleren in een van die andere kamer. Dan het ons ensuite badkamer. Ek is mal oor die grys teëls. En soos ek gesê het, ons is baie bevoorregd dat die vorige mense, of die vorige eienaars, het alles mooi gemaakt. So hier hoef ons niks te gedoen het nie. Dit is nogal so 'n cool bad. Ek het nie al baie in gebad nie. Ek is nie 'n groot badmens nie, want dan tap jy die badwater en klim jy in. En dan sê ek soos ek, cool, nou wat nou? Nou sit ek net hier. My bolaf kry koud. As ek lees van my boek dalk in die water, my foon is van my foon ook in die water. Nie 'n groot water nie, is dit woord. Ek hou van die Hensie vastpakke. Ons laai hier is soft close, dit is nogals nice. En wat lekker is, is redelijk diep, so alles pas actually in en kan reg opstaan. Een ding wat ek hou, wat ek baie hou van ons huis, is hier is vreselijk baie vensters. En hierdie twee groot vensters is van my gunstelinge, want ons kyk uit op die tuin en die bome in hierdie area is al goed gevestig. Dit voel of ek in een boomhuis bly. Dit is my verskriklik lekker. Dit laat my dink aan Nice na wat beslis baie, ek dink vir baie mense spesiale plek is. Hierdie kamer voel vir my soos my boomhuis. Kombuis, obviously. Toe ons hier ingetrek het was al hierdie kassies soos 'n donker bruin en ek was net soos nee. Dis te oudtyds. Dis amper die eerste ding wat ek gesê het ons moet doen toe ons hier intrek is gordyne kry, want ons het vir 2 weke sonder gordyne geleef en ek dink die bure het hulle simpel geskrik want ons het die kar rondgeloop. En die kombuiskassies oordoen. So wat jy dan doen, is hulle kom haal die kassies af en dan duwkou hulle dit. Ek kan nie onthou die kleur wat ons gekies het, ek dink dit is mooi rivier van iets, van Maida. Maida. Die handvatsels was silwer gewees en toe gaan kyk ek nuwe handvatsels kos soos R60 een. Ek weet nie, dit is belaglik duur. En toe het ek net gevat al die handvatsels en het laat epoxy. So dit het my baie goedkoper uitgewerk om die bestaande handvatsels, wat eintlik redelik modern is, te laat verf versus nuwes te koop. En die stukkie swart soos in die handvatsels en soos in hierdie nuwe lig wat ons op laat opsit het, bring het weer daai skandinawiese element in. En ook die aardse tones, I mean swart is obviously ook 'n baie earthy tone. Okay, so hier agter is die scullery, maar ek gaan nie dit vir julle wys nie want ek het nie die skool goed gewas nie. Hier is ek 'n baie pak plek, baie kasspasie. Ons het 'n tweede yskas hier agter wat lees dan wel vir 'n bietjie witwyn. Ja, ekstra waspak of ons het waspak is agter, wasmasjien, thermodroër. Skoolgoedwasser. Een van die redes dat ek ook regtig lief is vir hierdie area en hierdie huis is dit is super boomryk. En hierdie venster, ek dink ook my snaaks, maar hierdie venster is een van my favorite vensters in ons huis. Want hier in my kombuis voel dit asof ek in 'n boomhuis bly. So dit is so cool. Maar dan gaan ons hier uit, die buite is die wasgoedlyn soos baie lekker reg by die wasmasjien. Okay, so hierdie area op hierdie stadium is eintlik niks. Die vorige eienaars het hulle eetkamertafel hier gehad en 'n tweede sitkamer. Daar waar ons eetkamer staan. Ek gaan 'n bank, 'n kleinerige bank hier doen. Ek dink nogals aan 'n leerbank, want dit is ook 'n lekker tekstuur vir 'n vertrek. Met 'n fotogalery. So dit is my projek vir Desember, is om actually foto's te kies, dit te raam en op te hang. En ek gaan vanself net 'n maand gee om dit te doen, anders gaan dit gebeur nie. En dan wil ek 'n boekrak hier laat maak, want ek smal oor lees, soos julle weet. Dan moet dit net soos 'n lekker, cozy noek wees. Hierdie venster is ook een van my absolute gunsteling features van ons huis. Die vorige eienaars het ook hier so gordyne gehad, maar ek was net soos, nee, maak het oop. Dit bring weer die groen in van binnen. Dit is mooi natuurlijke lig. Ek is mal hier oor. So ek kan net sien hoe ek hier gaan sit en lees in die son met 'n glasie wyn. So hierdie is nog iets wat moet aangewerk word. So hierdie is wat hulle noem the grandfather clock en my oupa het dit gemaak, so dit is half cool. Hy het net 5 gemaak, een vir sy 4 kinders en een vir homself en ek het die enig erf wat op die plaas staan het, wat syne was. So dit is nie regtig my styl nie, dit is nie maar baie oudtyds. Groot sentimentele waarde en ek dink elke keer aan hom as ek het sien of vir dit kyk. Ja, ongelukkig loop dit nie by oomblik nie. Ons moet nog iemand kry wat moet kom en hom
stel en fix, want ons moet laat rijden van die plaas. So. Bang het ook een beetje skade opgedoen, maar ons gaan iemand kry wat kom kyk daarna. Hierdie buitenarea is een baie lekker extensie van die huis. Dit is reg by die swembad. Ons leefareas is ook net daar. En is huge. So, ons het hierdie tafel wat omtrent 3.2 meter lang is. Lekker braai spasie. Ek het hierdie bank laat maak. Net ons ingetrek het. Ons het nou nog regtig gekom by die rest van die buitemeubels maak nie. En soos ek gesê het in die begin van die video, hierdie mooi maak projekte, reg maak projekte, vat verskrikkelijk lang. Want is tydrowend en is nie altyd die geld om als te koop wat jy wil hê nie. En ek het gesê in my vorige decor video, mense voel baie keer jy wil alles dadelik doen, maar dit is meer satisfying as jy wag tot jy dit kan bekostig of wag tot jy regtig kry wat van jou. So ek troos myself nou daaraan. Ek het hierdie baie mooie bank, hierdie baie mooie tafel, hierdie baie mooie speel, hier is stukkies wat ek love en die rest sal ek net met ter tyd doen. En is cool, dan sal ek julle wys as die area eventually klaar is, soos oor 2 of 3 jaar. So hierdie is ons spaarkamer. Daar is niks vir om te sê hier nie, behalwe as jy by my gaan kom kuier, dan gaan jy slaap. Hierdie bed en headboard was ons ingewees in die woonstel. Gelukkig het ons dit gehad. Ok, so hierdie is die yoga studio, of eindelijk, vanaf ek my YouTube kanaal begin, is dit die studio. Want ek doen yoga hier en dalk herken julle dit, maar ek skiet die YouTube videos ook hier binne. En dan in die verre toekomst sal dit die babakamer wees. Maar ja, dit is waar ek soggens kom yoga doen. Ek begin met my meditasie en die honde is in die kamer. En dan, as ek begin practice, dan is hulle al twee op die mat. Dan doen ek yoga langs my mat, so dat hulle op die mat lee. Absoluut belaglik. Maar ja, dit is my lekker dat hulle deel is van dit. En hier is eindelijk spasie vir nog matte. So as julle wil, laat weet my. Ek kan vir julle yoga klasse aanbied. Ek het ons my yoga kursus gedoen die jaar, so ek is a certified teacher. Ok, so hier sit ons die gaste badkamer, of die familie badkamer, enige sonder kinderkies is. En verskriklike lekker linnekas, natuurlijk. I mean, enige vrou se droom, obviously. En dan die badkamer is, dit is mooi, maar dit is iets wat ek graag op later staan en bykie meer modern wil maak. Ok, hierdie is die studeerkamer, maar dit is ongelooflik die mekaar. Ek gaan dit nie spiele wees nie. Ons het nou die dag met al die reen het een van ons, het ons bediende kamer hieronder, waar ons van ons meubelbare het bykie waterskade gekry. Ek was letterlik in die reen meubels opdra, so dit staan nie binnen. Gaan nie spiele wees nie, ons is nog nie so close nie, net check. Wat wel opwindend is, is ons het maak een lessenaar, want sal jy gebruik vir die volgende 10 jaar met swat. So het maak een lessenaar vir hom, hier kom een verskriklike cool floating shelf op en dan sal ek ook my eie lessenaar hee wat ek my werk by kan doen. So, wanneer dit alles kom en dit hier is en dit ingerig is, beloof ek sal ek vir julle wys. Hierdie kan julle nie sien nie, sorry. Ok, so hierdie is ons huis op die oomblik. Daar is definitief nog een paar projekte wat aan die gang is. Onder andere, ek het nou nie veel gewys nie, maar ons is ook bezig om bykie die tuin mooi te maak. So sodra daar meubels kom waarvoor ons wag, ek weet nie, nuwe projekte klaar is en soos die huis vorder, sal ek definitief weer vir julle updated house tours gee. Maar nou weet julle waar ons begin het, wat my inspirasie is en ek sien uit om die rest van hierdie met julle te deel. So sien julle volgende week. Maar, ja. Maar, nee, ek wil lach jy. Ek wil sê, wat kom. Dit word net, sst. Ok. Ek sien sien nog twee leenstoele daar doen voor die kachel. En... Hallo. Is goed om te weet. Het hy nie geweet van dit nie? Nee.